Goeiemôre. Lekker om vanoggend weer saam met u te wees. Nou, ons lees in die Bybel, toe Jesus op die aarde was, weet hy het compassie oor die mense gehad, het hy compassie gehad, weet die wat siek was, die wat arm was, weet die wat deur dinge gegaan het, het hy regtig compassie vir hulle gehad, weet hy het empathie en sympathie met hulle gehad, en hy het iets omtrent die saak gedoen, weet vir die siekes het hy uit hulle hande opgelê, hulle het gesond geword, vir die mense wat arm was, hy het hulle gevoed, en weet hy het soveel dinge vir mense gedoen, omdat hy compassie vir hulle gehad, hy het omgegee vir hulle. Nou, wat van vandag, vir my en vir u vandag, die dinge waardeur ons gaan, weet, ons gaan deur dinge en ons gaan deur diep waters en ons staan dinge in die gesig, weet, hoe voel die Here vandag oor ons? Dat hy selfe compassie wat hy gehad het, wat ons in die Bybel lees, dat hy selfe compassie het hy vir u en het hy vir my. Nou, een skrif wat my so bemoedig, weet in 1 Petrus 5 vers 7 wat sê, werp al jou bekommernisse op hom, want hy gee om. Ja, hy gee om. En die groot waarheid is, hy gee genoeg om, dat hy iets na omtrent wil doen. So ek wil jy graag bemoedig. Weet, soos wat Jesus compassie gehad en omgegee vir die mense, doet er tyd. Selle vandag, selle vir my, selle vir jy vandag. Hy gee om. Weet, werp al jou bekommernisse op hom, want hy gee om. En hy gee genoeg om, dat hy iets na omtrent wil doen. So, mag jy 'n geseënde dag hê, en mag jy weet, die Here gee om vir jy. Hy gee werklik om vir jy, en hy het compassie vir jy. Maak jy saak waar die Here ons gaan nie. Hy gee om. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie, Here Jesus, dat jy vir ons omgee. En elke ding wat ons deurgaan, ons is nie alleen nie, want jy is met ons. En soos die woord sê, werp al jou bekommernisse, ons bekommernisse op jy, want jy gee om vir ons. En jy gee genoeg om, dat jy iets daaromtrent wil doen. En ons eer jy daarvoor, Here. En soos wat jy 2000 jaar terug vir die mense gevoel het, so voel jy vandag nog steeds oor ons. En ons eer jy daarvoor. In Jesus naam. Amen.